Goeiedag, ek is Bianca en ek is saam met jou op reis deur die Bybel in 1 jaar. Vandag kyk ons na Levitikus 25. In verse 1 tot 7 lees ons oor die Sabbatsjaar wat elke 7de jaar moes plaasvind. Die Sabbat was een van die oudste goddelike instellings wat daarop ingestel was om aanbidding aan die Skepper te bewaar. Die wet het bepaal dat die volk nie tydens die saaityd moes saai nie, en dat hulle ook nie hulle wingerde moes versorg nie. Dit wat die grond van self voortgebring het, moes die volk beskikbaar maak aan die armes, dienskregte en vreemdelinge. Die Sabbatsjaar is ingestel om te wys dat God die ware eienaar van die land is, en die Israeliete is slegs huurders onder God se gesag. Dit het die volk ook die geleentheid gebied om afhanklik van God te wees. Hulle voorsiening kom uiteindelik slegs van God en nie deur menslike arbeid nie. Hierdie rusjaar wys ook vooruit na die rus wat gelowiges in Christus vind. Deur Christus word ons verlos van die swaar las van sonde en bekommernisse en leer ons om deur geloof te leef en rus te vind in hom. In verse 8 tot 23 lees ons oor die jubeljaar. Die woord jubilee verteenwoordig die klank van die trompette wat geblaas word om die jubeljaar aan te kondig. Die Hebreëse woord vir jubel is teruah, wat uitroepe van vreugde beteken. Die jubeljaar was 'n jaar waar herstelling en vrymaking plaasgevind het. Ware vryheid en herstelling kan slegs deur Christus alleen verkry word. Johannes 8 vers 36 lees as volg: As die Seun julle dan vrygemaak het, sal julle waarlik vry wees. God beloof aan die volk dat hy veiligheid en voorspoed vir hulle sal voorsien, indien hulle sy gebooie onderhou. In vers 25 lees ons dat indien 'n persoon nie self hulle eiendom kan koop nie, kan 'n losser die grond terugkoop. Die Hebreëse woord gayel verwys na die naasbestaande wat die verantwoordelikheid gehad het om familiegrond, eiendom en familielede los te koop. Jesus Christus is ons losser, omdat hy ons losgekoop het van sonde. Om saam te vat, God moet jou enigste bron van voorsiening wees. Volkome vertroue in God moet dus gestig word. Christus bring herstelling, en hy tree as ons losser op, deur ons vry te koop van sondes. Deur op Christus te vertrou, sal hy vir ons voorsien. Mag jy 'n geseënde dag verder hê.